Goeiemôre, hartlik welkom ook hier by die NG Gemeente Onseris Bloemfontein, ook met ons Sondag oordenking. Vanoggend het ons 'n getuienis Sondag in ons gemeente. Een lidmaat van ons gemeente met wie ek 'n wonderlike pad mee kon loop en wat 'n besondere pad met die Here geloop het, kom vertel vir ons vanoggend ook gedurende die erediens in die kerk oor daardie pad met die Here. Ons gaan vanmôre saam lees uit Handelinge 1, waarin ons so 'n bietjie hoor rondom getuie wees in 'n wêreld. Voordat ons dit doen, gaan ons nou eers saam bid. Here, ons aanbid U vandag omdat U die enigste ware God is. U die een wat van altyd af is tot in altyd. En U wat nooit die werk van die hande laat vaar nie. Dankie dat U steeds met ons 'n bemoeienis maak en met ons op pad is. Dat U ons in die liefde deel en dat U ons lei en beskerm en dra. Waarlik, Here, daar is niemand, maar niemand soos U nie. En daarom kom ons en ons wil U loof vanoggend met ons hele hart. Ons wil aan U ons dankgesange bring, ons wil U prys tot waartoe ons in staat is. Want U verdien tog baie meer as ook dit. Want U is groter as wat 'n woord groot ooit kan beskryf. U die Almagtige, die Alomteenwoordige. En tog praat U met ons deur U woord. En wonder bo wonder wil U ons wat so nietig is, so broos en breekbaar gebruik hier in die lewe om U getuies te wees. Here, ons bid vanmôre vir U woord. Seën U woord aan ons en gee dat ons ook sal hoor wat U in U woord vir ons wil sê. In die naam van Jesus. Amen. Handelinge 1. My eerste boek, Theophilus, het ek geskryf oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer bymekaar was, het hulle vir Jesus gesê, Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk van Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dis nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle stap na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Ons lees tot sover uit die woord van die Here. Het kan seker nie anders nie dat ons daardie baie bekende vers 8 neem as ons uitgangspunt vir môre. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, tot die uithoeke van die wêreld. Om 'n getuie te wees. Ons weet dat 'n getuie mos die persoon is wat vertel wat hy gesien het. Baie interessant,
Ons het in die evangelies met 4 getuienisse te doen. 4 persone wat dieselfde gebeure vir ons skets, naamlik die lewe van ons Here Jesus Christus. Matteus op sy eie manier, en dan Markus, die Romein ook op sy eie manier, en Lukas die Griek. Interessant genoeg het u geweet die grootste volume van literatuur in die Nuwe Testament is nie Paulus se briewe nie, maar is Lukas se skrywes. Handelinge en sy evangelie maak die grootste deel van die Nuwe Testament uit as ons moet praat oor skrywers. En Handelinge is 'n ander soort getuienis. Dis 'n getuienis van die geskiedenis van die vroeë kerk. En dan verduidelik Dr. Lukas aan sy vriend Theophilus hoe hierdie dinge aan mekaar steek, hoe die kerk ontstaan het. Maar hy begin op 'n belangrike plek. Na die kruisiging, hy begin by die hemelvaart. En wanneer ons Here Jesus dan met sy disippels praat, dan is dit nie meer oor duitjies en daadjies nie. Dan gaan dit oor die lewe van die kerk. En die kerk wat tot stand gebring moet word, tot by die uithoeke van die wêreld. En daarom sê hy hier, julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom. Ons tema vir vanoggend. Die Heilige Gees gee ons krag om getuies te wees. Daar het egter 'n paar dinge gebeur, voordat hulle roeping kon hoor. Baie mense sien hierdie gedeelte as 'n opdrag, dit is gewis nie 'n opdrag nie. Jesus gee in Matteus 28 sy opdrag, gaan dan na 'n wêreld. Hier word doeteenvoudig gesê, wanneer julle kinders van die Here is, wanneer julle my disippels is, sal julle ook getuies van my wees. Die een is onlosmaaklik verbonde aan die ander. En dit wil ek graag hê, u moet raak sien vanoggend. Ons getuig. Baie kere dink ons kan mense tot bekering bring. Nee, mense kom tot bekering deur die werk van die Heilige Gees en deur die getuienis wat hulle gehoor het. Ons kan maar net sê en vertel hoe ons pad met die Here geloop het. En dan ook natuurlik hoe sy woord in ons lewens inspeel. Dit is waaroor getuienis moet gaan. Met hierdie sterk en alles teenwoordige fokus, nie op dit wie ek is nie, maar dit wie God is en wat God bereik het. Andersins het my getuienis geen waarde vir die koninkryk nie. Ek kan my vertel van my goeie geloof en alles wat daarmee saamgaan. Maar as Christus nie die sentrale plek in my getuienis inneem nie, beteken my getuienis eintlik niks. Maar weet jy, voordat ons regtig hoor dat ons getuies is, gebeur daar 'n paar baie belangrike dinge waarvan ek en jy moet kennis neem. In die eerste plek weet ons Here vaar op na die hemel om by die Vader te wees en vir ons in te tree. Weer die hele gedagte van 'n middelaar. Die priester is nie meer nodig nie en die hoofpriester wat offers moes bring is nie meer nodig nie. Die Hebreërskrywer vertel breedvoerig daarvan. Ja, die offer is die bloed van Christus wat gebring is, sodat ek en jy verlos kon word. Maar dan eindig dit nie daar nie. Hy vaar ook op na die hemel, soos wat die disippels hom hier sien opvaar het. En hy tree vandag by ons Vader vir ons in. Hy is ons middelaar tussen ons en ons Vader. Romeine stel het so mooi, Paulus daar in daardie bekende hoofstuk 8 van hom, hy sê, wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer is dit, hy het uit die dood opgewek, hy sit aan die regterhand van God, en hy pleit vir ons. En dit het ons so nodig. Christus wat steeds vir ons intree. Hoekom? Want sien, ons lewens is bevlek met sonde. En sonde verdien die dood. En wanneer Christus in die hemel is, dan word hy as 'n ware ons Vader, God die Vader se oë, se vensters, se bril, maak nie saak wat 'n beeld ons gebruik spreekwoordelik nie, waardeur hy kyk na ons. En dan sien hy nie meer ons sonde nie.
van sien, offerbloed het daardie sonde bedek. Die bloed van Jesus Christus, hy wat nie sonde gehad het nie. En daarom is hy ook in staat om vir ons in te tree, om vir ons in te staan, om ons te bepleit by die Vader. Ja, om vir ons procurator, as ons so 'n bietjie na die Latynse terme gaan kyk, te gaan wees. Ons intreder by die Vader. Maar daar is ook 'n tweede ding. Wanneer die hemelvaart plaasvind, gebeur daar iets wonderliks. Net na die hemelvaart, weet ons, die disippels moes wag, sodat die Heilige Gees oor hulle uitgestort kon word. En natuurlik is die Heilige Gees kernbelangrik in ons getuienis. Dis hy wat ons mos aanspoor om te gaan getuig en in 'n wêreld in te gaan. Ja, ons, elkeen wat in hom glo, het die Heilige Gees ontvang. Soos die disippels ook daar die Heilige Gees ontvang het, toe hulle op Jesus gewag het, en hulle die tonge op die koppe van mense gesien het, en mense dan ook in ander tale gepraat het, nadat die Heilige Gees met hulle, by hulle ingetree het. Vandag natuurlik nie meer so nie. Ons weet dat wanneer ons sê dat ons glo, dat ons aan Jesus Christus behoort, ons die outomaties die geskenk ontvang. Die grootste wat daar is. God wat nie net by ons word nie, maar God wat ook in ons word, deur die Gees wat in ons bly. Hy sê so mooi, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En die Heilige Gees is die een wat vir jou en my krag gee om getuienis vir hom te lewer. Om getuies vir hom te wees in 'n wêreld. Die Heilige Gees is die een wat die kerk lei om sy getuienistaak hier in 'n wêreld voor te sit. En daarom kan ons sekerlik sê, in die derde plek, die reaksie by ons as kinders van die Here. Die reaksie by die disippels, en hulle dit so mooi verstaan, as ons dit gaan kyk na hulle geskiedenis, is dat ons getroue getuies word van wat ons gehoor het, en hoe ons pad met God lyk. Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk daar in die vers? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. En daarvan moet ons getuig. Die goeie nuus wat na elkeen toe moet kom, sodat hulle kan weet dat Christus gesterf het, ja, maar opgestaan het in lewe en inderdaad terugkom om ons te kom. Is dit nie die wonderlikste wat daar kan wees nie? Verby die grense van dood en die beperkings wat dood op ons lewens hier plaas, op die tydelikheid van die lewe. Verby dit alles kom Christus. En hy kom sterf en staan op. Hy vaar op na die hemel. Hy tree vir ons in en hy skenk vir ons die Gees. Sy Gees wat in ons bly. En ek en jy, ons wat getuies gaan wees in 'n wêreld. Inderdaad, die belofte is vervul. Ek en jy het die Heilige Gees ontvang, soos wat die Here dit aan die disippels beloof het. Wat is jou en my reaksie daarop? Is ons getroue getuies? Getroue getuies wat bereid is om te vertel, wat bereid is om te leef, dit wat ons glo en dit wat ons gehoor het, sodat 'n wêreld ook kan sien en 'n wêreld ook kan glo. Amen. Here, baie dankie dat U ons as getroue getuies wil gebruik in 'n wêreld. Werklik, Here, U het ons nie nodig nie, ons het U so baie nodig. En daarom, om hierdie roeping te besef, is al klaar net genade. Genade waarmee U ons so ryklik seën. Baie dankie daarvoor. Dankie dat ons uit die genade en liefde kan lewe en dat ons kan voortgaan. Dankie vir alles waarmee U ons seën. Op elke gebied, ja, hier in die lewe op fisiese gebied, dat U voorsien. Op geestelike gebied,
dat ons in U kan groei. Ja, soos 'n lood op die wingerdstok. Wanneer ons juis verneem hier van Lukas, van die Heilige Gees, wat ons ook krag gee, om getuies in 'n wêreld te gaan wees. O Gees, maak ons getroue getuies in hierdie wêreld. Ons bid vir hulle wat siek is in ons gemeente, ons sê hulle elkeen aan U op, ons bid vir hulle wat alleen is, eensaam is, hulle wat met een of ander saak worstel. Ons bid vir die week wat voor lê. Here, seën hierdie week, bewaar ons van ongelukke, gevare, bewaar ons van dinge wat ons tuister, misdaad en alles. En dan bid ons vir ons land, Here. Gee dat hier weer nuwe kalmte en rigting sal kom in die land, en dat mense waarlik weer vir U sal lewe en sal besef dat ons U so nodig het. In die naam van Jesus. Amen. Soos atlete, dis God wat ons wedloop bepaal. Daar's 'n skaar verlosters wat wag om die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Elke las moet ons afgooi, die sonde wat maklik verstrik, dat ons God se pad met volharding kan loop, dis die pad na die ware geluk. Hou die oë op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons hoop. Vir die vreugd daarna het hy smarte verdra, hy begin en versterk ons geloof. Bly volhard soos atlete, dis God wat ons wedloop bepaal. Daar's 'n skaar verlosters wat wag om die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Elke las moet ons afgooi, die sonde wat maklik verstrik, dat ons God se pad met volharding kan loop, dis die pad na die ware geluk. Hou die oë op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons hoop. Vir die vreugd daarna het hy smarte verdra, hy begin